Goeiemôre almal. Die wat ek nog nie gegroet het nie, baie welkom. Is lekker om julle almal hier te sien. En soos julle weet, is ons besig in ons reeks van Efesiërs, jou ware identiteit. Wie is ek in Christus? Wat het hy kom doen? Hoekom is ek wat ek is? Hoekom moet ek optree soos wat ek moet optree? En julle kan so lank saam met my blaai na Efesiërs 5 vanaf vers 22. Ek gaan lees vanaf vers 18. Efesiërs 5, ons lees vanaf vers 18. Hy sê, moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. Dis laasweek se gedeelte. Spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle harte tot eer van die Here. Terwyl jy God die Vader altyd vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. Vers 22, hier is ons gedeelte waarvan ons lees. Vroue, wees aan julle eie mans onderdanig soos aan die Here, want die man is die hoof van die vrou, soos Christus ook die hoof is van die gemeente, en hy is die verlosser van die liggaam. Maar soos die gemeente aan Christus onderdanig is, so moet die vroue dit ook in alles aan hulle eie mans wees. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad het, en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel, of iets dergeliks, maar dat dit heilig en sonder gebrek sou wees. So behoort die mans hulle eie vroue lief te hê, soos hulle eie liggame. Wie sy eie vrou lief het, het homself lief. Want niemand het ooit sy eie vlees gehaat nie, maar hy voed en koester dit, net soos die Here die gemeente. Want ons is lede van sy liggaam, van sy vlees en van sy bene. Daarom moet die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef, en hulle twee sal een vlees word. Hierdie verborgenheid is groot, maar ek sê dit met die oog op Christus en die gemeente. In elke geval moet elkeen van julle ook afsonderlik sy eie vrou lief hê, net soos homself, en die vrou moet die man eerbiedig. Nou, ek wil sommer van die begin af dit duidelik maak dat dit wat ek vanoggend hier gaan hanteer, skraap nie eens die bodem van wat hierdie skrif eintlik beteken. Hierdie is so diep, en ek het hier agter met die span, toe ons gebid het, ek gedeel en gesê dat die Christen huwelik is iets kosbaars. En dit is wat ons vanmôre so bietjie gaan indelf en sien wat dit beteken. So ek kan dieper gaan as dit, maar vanoggend om tyd te spaar sal ons net hier stop waar ek gaan stop, en wat ek graag sou wou hê is dat hierdie gemeente eenmal 'n jaar ten minste, dis my hart, dat ons so op 'n naweek so huweliks of verhoudingskonferensie iets het, wat ons net bietjie sit en kyk weer wat is die Christen huwelik? Hoe is dit veronderstel om te wees? Met mekaar raad gee en bystand, en ek sê weer, hier is mense hier wat langer getroud is amper as wat ek oud is. So, hier is mense by wie ons kan raad kry. En ek weet nie als nie. So, ons vertrou die Heilige Gees om vanmôre dit wat hy vir ons wil gee, dit vir ons sal gee. En ek wil net sê weer eens, die kinders wat so praat en te kere gaan, dit is vir my 'n blessing. Ek love it. So weet dit pla my glad, hoor. Ek love it. Ons bid vir dit. So in die Nuwe Testamentiese tyd was die idee van die huwelik glad nie rooskleurig nie. Vroue is as niks meer as bediendes en gereedskapstukke gesien. Baie Joodse mans het elke oggend gebid, en jy kan dit gaan navors. Hulle het gebid, gesê, God, ek dank U dat ek nie 'n heiden is, 'n slaaf is of 'n vrou is nie. Josephus, die Joodse historikus, het gesê, die vrou, sê die wet, is in alles minderwaardig aan die man, laat sy daarom onderdanig wees. Josephus. Die bepaling met betrekking tot egskeiding en hertrou, wat ons in Deuteronomium 24 sien, is so verander en deur die mens vertrap, dat enige ding wat die man kwaad maak, het om rede gegee om sy vrou te skei.
Enigiets. Nou in die Griekse samelewing was dit eintlik 'n bietjie erger gewees. Demosthenes het geskryf, ons het hofdames vir plesier. Ons het byvroue vir daaglikse saamwoon en ons het vrouens met die doel om wettiglik kinders te hê en getroue voogte vir ons huishoudlike sake te wees. Dis rof. En die Romeinse samelewing het dinge net erger geword. In hierdie gedeelte waar ons nou is in Efesiërs. Die huwelik was weinig meer as wettige prostitusie. Met egskeiding met 'n maklike wettige formaliteit geword het. Wat so gereeld as nodig benut kon word. So jy kon maklik skei, dit is eenvoudig. En feminisme het in hierdie stadium en in hierdie proses 'n algemene ding geword. Vrouens het begin opstaan. Vrouens wou nie meer kinders hê nie, want dit het hulle lyfies bietjie seer gemaak. En vir eeue lank het die Romeinse mans volledige seksuele vryheid geniet. Terwyl vroue teregstelling in die gesig gestaar het, as hulle enigstens so iets sou gedoen het. Maar hierdie nuwe vrou wat opgestaan het, in feminisme, het hierdie dubbele standaard ondermyn, en het deur openlike buite-egtelike verhoudings het hulle betrokke geraak. Net soos wat die mans mag gemaak het. Nou hierdie Efesiese kultuur waarvan ek nou gepraat het dus absolute onderdanigheid van die vrou verwag, maar min liefde en opoffering van die mans. Daar was nie so iets nie, dit was ongekend. Nou in hierdie brief kom Paulus en hy draai hierdie hele beeld van die huwelik, kom draai hy op sy kop. En hy begin deur die woorde te gebruik wat elke vrou se hare laat regop staan. Vroue, wees aan julle eie mans onderdanig. Nou onderdanigheid, die Grieks daarvan is hypostasso, is 'n militêre term. Dis 'n term wat in die weermag gebruik word, wat beteken jy staan onder die gesag van die een wat 'n hoë rang het as jy. So as hy sê, wees onderdanig, praat hy van rang. Ons moet die weermag sien, want dit is die term wat gebruik word. So jy onderwerp jouself in die weermag aan 'n persoon bo jou met 'n hoë rang as jy. So in 'n weermag het jy een doel, jy trek in een rigting. Al is daar verskillende rangordes, ons trek in een rigting, ons het een doel. En dit is waarvan Paulus hier praat, as hy sê, vrouens wees onderdanig aan julle man, hy sê julle is in een weermag, julle het een doel, die een het net 'n hoër rang as die ander. Die skrif maak dit baie duidelik, en ek wil dit duidelik stel vanmôre, dat daar geen geestelike of morele verskille tussen Christene is nie. Galasiërs 3 vers 28, blaai saam met my. Galasiërs 3 vers 28. Galasiërs 3:28. Hoor wat sê hierso. In Christus, onthou ons praat van ons identiteit in Christus. Hy sê daar is nie meer Jood of Griek nie. Daar is nie meer slaaf of vry man nie. Daar is nie meer man of vrou nie, want julle is almal een in Christus. So wanneer dit by ons verlossing kom, is ons almal een. Ons is almal gelyk voor God. Elke gelowige het presies dieselfde verlossing, ons het presies dieselfde status, ons het presies dieselfde goddelike natuur, ons het dieselfde hulpbronne, ons het presies dieselfde goddelike beloftes, en ons het presies dieselfde erfenis wanneer ons koppe hierdie kant neer. Maar in sake van rol en funksie het God begin onderskeiding maak. Ons moet dit sien. As dit kom by man en vrou, en ons aan regerings het hy 'n sekere mag oor die mense van die land gegee of gedelegeer aan hulle. Die regering, of ons nou daarvan hou of nie, is onder God se beheer. Aan werkgewers is 'n sekere gesag oor hulle werknemers gedelegeer deur God. Aan kerkleiers is 'n sekere gesag gedelegeer oor die gemeente. Aan ouers is 'n sekere gesag deur God gedelegeer oor die kinders. En dan aan mans is ook 'n sekere gesag oor vrouens gedelegeer. En ongelukkig het Genesis 3 plaasgevind. Die sondeval. En weer eens, ons ken die verhaal in die tuin van Eden. Wat sê die skrif, wie was mislei in die tuin?
Dis Eva, reg? Kom ons lees dit. 1 Timoteus 2 vers 14. 1 Timoteus 2, 14. Hy sê, en Adam is nie verlei nie, maar die vrou het haar laat verlei en het in oortreding gekom. So hier sê die skrif, Eva het die vrug gevat, sy is mislei deur die slang, en sy het die vrug gevat, en sy was skuldig, okay? Maar wat sê die skrif, wie was skuldig? Eva was mislei, maar wie was skuldig? Romeine 5 vers 12, laai saam my. Romeine 5 vers 12. Hy sê, daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het, en deur die sonde die dood, en so die dood op alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het. Vers 14, tog het die dood geheers van Adam af tot op Moses. So deur wie het sonde in die dood in die wêreld gekom? Sê die skrif hierso. Adam. Sien jy nou waar kom rangorde in? Ek kan onthou toe ek by Boland Packaging gewerk het. Ek was stoorman, ek was in beheer van die stoor agter. Ek het 15 mense onder my gehad, drywers en mense wat in die stoor werk. En as daar 'n probleem in die stoor was of as daar 'n probleem met die drywers was, wie die baas gekontak? Vir my. Nico, hulle het op die pad gery, hulle het karre verbygegaan op 'n hoë spoed en. Was ek op die pad? Ek was nie daar nie. Wie is verantwoordelik? Ek is verantwoordelik. Sien julle waar die rangorde inkom? Waar is God se rangorde? Luister jy, ek het 'n verantwoordelikheid op die man se skouers neergesit en ek het die vrou by hom gesit om hom te help want hy kan dit nie alleen doen. Dis so eenvoudig soos dit was. Daar's 'n rangorde en God sien die rangorde so. Adam, jou skuld. Dis jou skuld, Adam. Jy was nie op jou plek as man nie. En daarna kom daar 'n skeur en daar kom 'n vloek na die val. Genesis 3 vers 16. Baie saam my. Wil jy ons moet dit sien? Hierdie moet ons duidelik. Genesis 3 vers 16. En dit is nou nadat hulle gesondig het, hulle weggekruip vir God. God het hulle geroep, gesê, waar is julle? En dan kom hulle in vers 16. En aan die vrou het hy gesê, hier kom 'n vloek. Hy sê, ek sal grootliks vermeerder jou moeite en jou swangerskap. Met smart sal jy kinders baar en na jou man sal jou begeerte wees en hy sal oor jou heers. Nou wat is daai na jou man sal jou begeerte wees? Dit klink mooi, né? Dit klink vir 'n man klink dit mooi, Jesus, al begeerte sal na my wees. Maar blaai na Genesis 4 vers 7 toe. Blaai net om. Genesis 4 vers 7. Hier praat hy met Kain. God praat met Kain hierso. En hy sê, is daar nie verheffing as jy goed doen nie? En as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor die deur en sy begeerte is na jou. Selfde ding. So weer eens, dit is nie mooi as hy gesê het, dit is 'n vloek wat uitgespreek is. As gevolg van die sonde gaan jou begeerte na jou man wees en jou man gaan oor jou heers. So as ons dit reg vertaal in die Hebreëus gaan hy sê, en jy sal begeer om jou man te beheer, maar hy sal oor jou heers. Dis eintlik wat daar staan. Dis in Genesis 4 wat hy wil sê, die sonde gaan begeer om oor jou te heers. Dis dieselfde ding, so daar was 'n vloek uitgespreek. Nou in die Griekse teks bevat vers 22, hier waar ons skrif vanoggend begin, wat hy sê, vroues wees aan julle mans onderdanig, bevat nie die werkwoord onderdanig wees nie, dit staan nie daar. In plaas daarvan leen dit die werkwoord van die vorige vers, in vers 21, waar alle gelowiges beveel word om uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig te wees. Dit begin daar. So in vers 18 tot 21 sê Paulus dat die kerk met die Heilige Gees met die woord, met God se gedagtes vervul te word. Dis ons laasweek se boodskap. En die resultaat van hierdie vervulling is sang en danksegging en onderdanigheid. Hier waar ons nou stop. En dan leen dit nou, so van 21 af loop daai gebruik hy selfe werkwoord van wees onderdanig aan mekaar en hy selfe werkwoord loop nou oor in vers 22 tot 33. So weer in vers 22 tot 33 is nie 'n nuwe stel reëls nie. Dis nie wat dit is nie, dit loop uiteen uit. Wees gevul met die Gees van God en uit eerbied vir Christus, wees onderdanig aan mekaar en nou kom hy en hy sê vrouens wees onderdanig aan julle mans. Hierdie is die eerste praktiese voorbeeld van hoe 'n geesvervulde verhoudings lyk. Dis eintlik wat dit is.
So as hy kom, julle moet almal geesvervuld wees as die kinders van die Here, en hier is die eerste voorbeeld, en hy praat van die huwelik. Dis so onderdanigheid aan God, aan mekaar lyk. So die vermoë van 'n vrou om op hierdie manier, waarvan die Bybel praat, onderdanig te wees, en die man se vermoë om op hierdie manier lief te hê, spreek direk uit die Heilige Gees wat in ons is, wat in ons werk. Sonder dit het ons nie die vermoë om dit te doen nie. Sonder dit, want hier is met die Gees van God in ons, kan ons nou teen daardie vloek in Genesis 3, van 'n vrou wat op haar man se kop wil sit, en die man wat oor haar wil heers. Ons dring in, ons stoot hierdie duisternis weg. Dis eintlik wat hy sê. Ons moet teen hierdie vloek beklei. Dit is wat hy sê. Met die Gees van God het julle die vermoë om dit te doen. So konflik in die huwelik is daar omdat twee sondaars bymekaar gesit word. Ons is almal sondaars. Twee sondaars met verskillende agtergronde is bymekaar gesit in die huwelik, en ons probeer twee koninkryke bou. Dit is wanneer daar huweliksprobleme kom. Trek in verskillende rigtings. En elkeen eis dat ek speel die hoofrol in my eie lewe. Jy is 'n byspeler. Dis net so goed ek sê vir Angela, weet wat, ek is eintlik die hoofrol in hierdie huis, en jy is 'n byspeler in my lewe. En sy voel dieselfde, want ek meen elke ou is die hoofrol in speel die hoofrol in sy eie lewe. Maar Efesiërs 5 kom en hy dwing paartjies om op te hou meeding, om op te hou na die wêreld kyk, hulle idee van posisie en mag, wie se beheer, is dit die vrou of is die man? Wat ons moet stop met dit. En ons fokus verskuif nou letterlik na aanbidding en veiligheid en evangelie. Want dit is waarvan hy praat. As jy 'n stuk lees, dis beautiful. Ek sê weer, as ek tyd gehad het, sou ek dit vir julle uitmekaar uitgehaal, dis kosbaar. So 'n vrou se onderdanigheid aan haar man in vers 22 tot 24 is eerstens 'n daad van aanbidding wat op God gerig is. Sien dit, ek wil hê jy moet dit sien wat daar staan. Dis nie 'n reaksie op 'n man se goedheid of sy prestasies nie. Dit is nie dit nie. Hy sê wees onderdanig aan jou man soos aan die Here. Dis 'n aanbidding, dit word aanbidding, kan jy dit indink? Dit gaan ons verstand te bowe. Dit beteken dat sy haar aan haar man onderwerp, omdat sy Christus eerste lief het, omdat sy hom vertrou. Sy onderwerpe aan hom heel eerste. Hy het die hoogste rang in 'n huwelik. Hy is die hoof van die kerk. Ek is onderdanig aan hom, en omdat ek onderdanig is aan hom, en ek hom vertrou, en omdat hy perfek is ek nou onderdanig aan my man. En terwyl die vrou, en ons moet dit duidelik sien, terwyl die vrou beveel word om onderdanig te wees aan die man, word die man nooit beveel om oor haar te heers nie. Staan nie daar nie. Om te domineer nie. Om onderdanigheid af te dwing nie. Dit staan nie daar nie. Die eksplisiete opdrag aan die man is om haar lief te hê soos Christus die kerk lief gehad. Scary. Dis rof. Weerens, dis nie die vrou se goedheid en guns en sy is wonderlik en sy maak lekker kos en die huis is skoon en al die wonderlike dinge en nou is ek lief vir haar. Christus het vir ons gesterf toe ons nog sondaars was. Mans, ons het 'n rowwe een. Omdat die mans nie van nature, ons sukkel nie om beheer te neem. Dis nature, dis in ons in. Beveel God iets wat aan ons trots vat. En dis selfopoffering. Ek moet so 'n bietjie van myself afstaan. Nou vandag se idee in die moderne wêreld oor die huwelik lyk nie veel beter as in die ou tyd, in die Griekse en die Romeinse en die Joodse tyd. Die sekulêre idee oor die huwelik. En ek gaan net so 'n paar aanhalings gee so. 'n Goeie huwelik is tussen 'n blinde vrou en 'n dowe man. Mickey Rooney het gesê, trou altyd vroeg in die oggend. Want indien dit nie uitwerk, het jy gelukkig nie die hele dag gemors nie. Willie Nelson het gesê, weet jy hoekom egskeiding so duur is? Omdat dit die moeite werd is. Dis rof. Dis die wêreldse idee oor die huwelik.
En een van die ergste tragedies in ons tyd, in die kerk se tyd, is die progressiewe dood van die gesin, soos wat ons het tradisioneel geken het. Vanoggend gehoor, kinders wat groot geword het met oupas en oumas wat die Here dien en hulle is nou nog by mekaar, soos ek sê, hulle is langer by mekaar as wat ek oud is. Dit is 'n voorreg om dit te beleef. Dit is 'n voorreg om dit te sien. So huweliksontrouheid, verheerliking van seksuele sonde, homoseksualiteit, aborsies, feminisme, gesinsgeweld, het als bygedra tot die ondergang van die huwelik, soos dit behoort te wees. Elkeen van daai goed wat ek nou net genoem het, plus nog baie ander wat jy self aan kan dink, is draadjies in die tou wat die Christen gesin verwrig. Bestaan nie meer nie. Baie beskou dit as 'n verouderde, gevaarlike struktuur om vermy te word. Sommige jong mense verkies om uit liefde uit en wederwysige respek in mekaar verbind te word, sonder om met die kerk en met die staat betrokke te raak om ons in die huwelik te bevestig. Ons het nie nodig om te trou nie. Ons het nie nodig nie om die kerk se aanvaarding te hê. Ons bly net saam. Nou saam bly voor die huwelik word aanvaar grootliks deur ons jeug vandag. Selfs onder die wat hulle as Christene identifiseer. Jy dit al gesien? Dit word gesien as 'n toetsloopie. Ons kyk of dit werk. As dit nie werk nie, dan daar's geen bande wat ons hou nie, ons kan skei. Party sien dit as 'n langtermyn alternatief vir die huwelik. Bly net saam. En selfs voorhuwelikse seks word genormaliseer, selfs in die kerk. Ons probeer verskonings uitdink vir dit. En dan kom daar, en julle het almal gehoor, dan sogenaamde Christene, en hulle maak in die openbare bespotting van die huwelik. Weet jy of julle die advertensie in die koerant gesien het? Die opskrif was: boer, sakeman en advokaat soek jong huweliksmaat volgens Bybelse beginsels. Julle het dit gesien? Ek gaan dit weer lees. Hy sê boer, sakeman en advokaat soek jong huweliksmaat volgens Bybelse beginsels. Okay. So hier trek ons die Bybel in, dis nou die Christelike idee soos mense dit lees, en dan lei die advertensie as volg: 'n welgestelde 58-jarige Vrystaatboer en suksesvolle advokaat van goeie stand soek 'n rein, huurbare dame vir 'n verbintenis kragtens oorspronklike Bybelse beginsels. Klink wonderlik. Ek wil so 'n vrou hê. Die ideale kandidaat is ook 'n gesonde nieroker met diep geloofswaardes waar man as hoof van die huis dien. Wonderlik. 'n aansienlike finansiële pakket wat 100 000 rand bruidskat vir ouers bevat, vir die ouers. Dis nou labola. Nou daarmee het ek 'n issue, dis fyn. En 5 miljoen boedelvoorsiening vir die bruid, wat tussen 16 en 25 word voorsien vir sekuriteit. 'n formele familie voorstellingsgesprek met die hoofvrou, hier kom die probleem, van die huis is deel van die proses. So ek het klaar 'n vrou, ons is klaar getroud, sy is die hoofvrou van die huis en ons moet nou 'n gesprek sê, weet ons onthou ons is Christene, ons is volgens Bybelse beginsels en dis die huwelik. So jy moet nou eers met die hoofvrou kom praat en sy moet dit ook goedkeur. En dan eindig dit. Alle vriendelike en opregte aansoeke of navrae vir verdere besonderhede word verwelkom. Dis 'n bespotting van die Christen huwelik. En dis in die koerante en almal sien dit. Dis op die nuus, dis op die radio, almal praat daarvan. Maar waar is die kinders van die Here wat opstaan en sê hierdie is nie God se beginsels nie. Die huwelik is 'n instelling wat deur God ontstaan het. En dit is die kernpilaar van die Christen geloof, van die evangelie. Daarom is die definisie en die doel en die grense van 'n huwelik word deur God bepaal. As dit sy idees bepaal, hy die grense, hy sê vir jou hoe dit werk, as dit syne, dis syne. En Paulus sê ons moet terugkeer na daardie beginsels, ons moet weer dit gaan vat wat die wêreld gesteel het, moet ons gaan haal. En die ware Christen huwelik tentoonstel, weer aantreklik maak vir ons kinders.
Ons kinders moet sê, ek soek so huwelik. Ek soek 'n man soos my pa, of ek soek 'n vrou soos my ma. Dis wat ek wil hê. Ek sê weer, as 'n jong dame moet weet, as 'n jong seuns daar op skool of op universiteit jou benader, en jy sien nee, ek weet wat is 'n Bybelse man, hoe lyk 'n goddelike man, dit is wat ek wil hê, en as hy nie daaraan voldoen nie, moet jy wel sê, weet wat, ek like jou, jy's alright, maar gaan word jy's groot nou. My standaarde is te hoog. Dis hoekom die woord van die Here sê, die duisternis het geen gemeenskap met die lig nie. Ek kan nie 'n man trou met 'n vrou, as die man nie 'n kind van die Here is, en die vrou is 'n kind van die Here. Ek kan dit nie doen nie. Kan dit nie doen nie. Anders is 'n moderne wettige kontrak. Nou weet ons, wat is die verskil tussen 'n kontrak en 'n verbond? 'n Kontrak kan met wederwysige ooreenkoms nietig verklaar word. Ek koop by Louis 'n bakkie. Louis sê vir my, right, jy kan die bakkie afbetaal in 12 maande, elke maand betaal jy X bedrag. As jy 1 maand skiep, kom haal ek my bakkie en ek hou my geld. Right, ons teken die kontrak. Die oomblik wat ek nie betaal nie, kom haal jy sy bakkie want ek het kontrakbreek gepleeg, reg? So daai kontrak is nietig. Maar wanneer dit kom by 'n verbond, en dis die huwelik, daar's nie 'n uit nie. Al uit 'n verbond uit is die dood. Dis die huwelik. Tot die dood ons skei. Dis hoekom ek sê mens, ek het eendag 'n tannie, en almal ken dit, tannie, het julle aan skei gedink? Wat? Aan skei my kind? Nog nooit. Maar aan moord, baie. Dat is die punt, dis die ou mense. Skei is nie 'n opsie nie. Ek gaan nêrens heen nie. So 'n Bybelse huwelik is 'n heilige verbond tussen jou en jou eggenoot en God. Dit is 'n lewenslange verbintenis, gekenmerk deur opofferende liefde en standvastige getrouheid, want dis waaroor dit gaan, ons kan mekaar vertrou. Die skrif beskryf verskeie bedoelings vir die huwelik. Wat is die doel van die huwelik? Wederwysige kameraadskap. Ek meen, toe Aram daar was, die heel eerste dag aan Aram, toe sê die Here, dis nie goed dat die man alleen is. Gooi tog, ek sal vir hom hulp maak wat by hom pas. Hy gaan dit nie maak, die verantwoordelikheid is te groot. Voortplanting en die vestiging van 'n stabiele fondasie vir familie in die samelewing. Ons moet 'n voorbeeld wees van hoe lyk, en weet ons, hulle sê, soos wat die familie gaan, so gaan die samelewing. As die familie uitmekaar uitval, val die samelewing uitmekaar uit. Maleagi 2 vers 15. Almal ken die skrif nie. Maleagi 2 vers 15. Dan vra hy die vraag, het hy dan nie een mens gemaak nie, hoewel hy gees oorgehad het? En en waarom die een? Hy het 'n geslag van God gesoek. Neem julle dan in ag ter wille van julle gees en wees nie ontrou aan die vrou van jou jeug nie. As jy die konteks vat van Maleagi, is die profeet met Israel praat, want hulle het hulle eie vrouens geskei en met heidense vrouens getrou. Gaan lees die konteks daarvan. Dis waarvan hy praat. En is in daai konteks wat die profeet praat en sê, luister, wees nie ontrou aan die vrou van jou jeug nie. Ek soek 'n goddelike nageslag. En dis my gebed. Here, as ek iets kan nalaat vir my kinders, laat dit wees, ek soek 'n goddelike nageslag, Here. Ek soek kinders wat die Here dien, wat U aanhang. Maar dit stop egter nie daar nie. Daar is 'n baie dieper betekenis vir die huwelik, vir 'n Christen verhouding. Volgens vers 22 is die huwelik 'n verborgenheid, wat direk na Jesus en sy bruid verwys. Reg in Efesiërs is Paulus se sentrale tema God se plan om alles wat gebroken is in hierdie wêreld onder Christus te verenig. Hele Efesiërs praat daarvan. Die Christelike huwelik is nie net 'n menslike instelling. Dis nie 'n sosiale reëling nie. Dis 'n lewende aardse gelykenis van 'n groter werklikheid. Die verbondsverhouding tussen Christus wat die bruidegom is en die kerk wat sy bruid is. Dit is van Genesis af ontwerp om 'n lewende, asemhalende, bewegende
'n voorbeeld te wees van die evangelie op aarde. Die mense moet na die Christen huwelik kyk en sê, ja, ek sien die evangelie daar. Dis wat dit veronderstel is om te wees. Ek het eendag 'n troue gedoen. Weens al hierdie, die wit rok wat die wit rok wat die vrou dra, die veil wat die vrou dra voor haar, alles daai kom in die Bybel uit. Dis alles. Dis hoe ek sê, ek en jou, ons moet dieper gaan as dit. En as die huwelik dan 'n voorbeeld is van die kerk en Christus, wie wag vir Christus? Dis die bruid, reg? Die bruid wag vir die bruidegom om te kom. En ek het eendag 'n troue gedoen, ek sit en doen voorhuwelikse berading met die mense, by die changemakers, daai ex-dwelm verslaafdes, bendelede. Ek trou 'n paartjie wat daar betrokke is. En voor die troue doen ons die voorhuwelikse berading, en ek verduidelik hierdie situasie van die beeld. Dis 'n kleedrepetisie van Christus wat op pad is. Dis die huwelik. En ek sê vir hulle, ons het dit so verdraai, die wit rok, die veil, al die goedjies. Ek sê, die wit rok, ja, maar ek kan nie wit rok dra nie, ek het reeds kinders. Waar staan dit geskryf? Waar kom die wit rok vandaan volgens die woord van die Here? Christus gee dit vir haar. Het sy dit verdien? Sy het dit verdien nie. Ek sê, as jy 'n wit rok wil dra, daai dag gaan dra jy 'n wit rok. Want Christus gee dit vir jou. Dis nie jou werk uit nie, dis 'n teken van die evangelie. So hier kom jy met jou wit rok, hierdie veil op. Ek mag geen veil dra, ekskuus. Dis als 'n teken van die kleed, die gordyn wat opgeskeur is vir die allerheiligste. Ek sien God van aangesig tot aangesig. Ek hoef nie deur 'n profeet of deur 'n priester of iets te gaan nie. Ek gaan direk deur Christus na die Vader. En ek sê, as al daai goed dan nou die beeld is van die evangelie wat kom, ek sê, wat het ons as mens gedoen? Wie wag gewoonlik vir die bruid? Wie wag hiervoor? Dis die bruidegom wat wag, die bruid wat inkom. Dis net mooi andersom. Dis die bruid wat wag vir die bruidegom. Dis nie kosbaar nie. En ons raai troue, hulle sê vir my, hulle wil dit so omdoen. Ek sê, jong, ons gaan almal omkrap. They don't care. As my huwelik die beeld van Christus Jesus, die evangelie moet uitdra, wil ons dit so omdoen. En wat ons te doen, ons het hulle het die trappe opgekom, daarbo die plekkie waar hulle bly is die changemakers, hulle gebou, die saal is bo, so jy kom die trappe op. En daar sit en wag ons, en hier begin die liedjie speel, waar met die bruid moet inkom, en hier kom die bruid in. Waar is die man? Man is nie daar nie. En hier kom sy ingestap, soos normaal, sy het bruidsmeisies, en almal hulle kom aan, en hier staan sy voor hom wag. Waar is die man? Jy kan almal sy gesigte sien. En toe kom hy weer, en toe speel hulle die trompet, die ramshoring, wat blaas, en hier kom die man ingestap. Die evangelie van Christus Jesus. Die bruid wag vir die bruidegom. Hy is op pad. Jesus is op pad. My en jou huwelik as kinders van die Here is nie soos die wêreld se nie. Ons is 'n lewende uitbeelding van die evangelie van Christus Jesus. En dan wil ek net sê, die Christen vrou se onderdanigheid beteken nie dat sy passief raak nie. Haar gewete moet stil maak as haar man verkeerd is. Op hom vir haarself te dink nie. Dit is nie waarvan die Bybel hier praat nie. God het haar as helper geskep. Maar ek wil nie 'n helper wees, dit is nie lekker nie. Die term helper word in die Ou Testament gebruik om God se sterk reddende teenwoordigheid in Israel te beskryf. God is ons helper. As God my helper is, wie is die een wat die swakste is? Is die een wat hulp nodig het of die een wat help? Is die een wat hulp nodig het? Ek het hulp nodig. As mans het ons hulp nodig in die huis. Ons het 'n verantwoordelikheid wat God op ons skouers geplaas het, en ons het hulp nodig. Statistiek gewys, wie is die ouens wat gewoonlik eers sterf in 'n huwelik? Is die man? Het jy al aan gedink? Was lank in die begrafnisbedryf. Begrawe die oupa. En 'n maand later dan bel hulle my, ouma is ook oorlede. Ouma het niks bekeer nie. Ouma kon net nie cope nie. Dis my ander helfte. Dis my deel. Ons is een. Die kosbaar. En het jy al gesien hoe man en vrou begin na mekaar lyk, hoe ouer hulle word?
Julle het dit al gesien? Begin lyk soos broer en suster. Iets gebeur. Soos die woord van God sê, julle is een vlees, is dit nie net 'n woord nie, daar's letterlik iets in. Dis hoekom oupa nie kon koop, of ouma nie kon koop, toe oupa nie meer daar is nie. En andersom. Daar's iets kosbaars in hierdie ding, ouens. Dit is nie wêreldse idee nie. So, jy's nie 'n helper omdat jy swakker is. Ons het jou nodig. Help dra hierdie las, of hierdie, ek wil nie sê las, verkeerde woord, dis hierdie verantwoordelikheid wat ons het. Sy het haar man lief, die aktiewe instrument van genade in sy lewe te wees. 'n onderdanige vrou kyk nie weg as haar man sondig nie. Uit liefde vir Christus loop sy langs hom en sy help hom om sy blinde kolle te sien, want ons almal het blinde kolle. En sy gedoen dit deur sagte en respekvolle kommunikasie te gebruik. Haar onderdanigheid is nie geforseerde onderwerping nie, met ander woorde die man forceer dit af nie. Nee, ek lê dit gewilliglik neer. As reaksie op haar man se liefdevolle Christus gelykbare liefde in die huwelik. 'n Vrou se kragtigste instrument om haar man te beïnvloed is nie 'n gemoun, 'n genek, dreigemente of manipulasie nie. Spreuke 21 vers 9. Baie saam met. Spreuke 21 vers 9. Wat sê hierso? Dit is beter om op die hoek van 'n dak te woon as by 'n twisgierige vrou in 'n gemeenskaplike huis. Wat sê? As daar twis in die huis is, 'n twisgierige vrou, dan is dit beter om daar in die hoek van 'n dak te gaan bly. Dis rof, né? Blaai saam met my na vers 19. Kyk in vers 19. Hy sê dit is beter om in 'n woeste land te woon as by 'n twisgierige vrou en ergernis. Beter om in die woestyn te gaan bly waar daar die water is, ja, as jy kos, jy sterf in die woestyn as 'n twisgierige vrou. Dis rof, maar 'n skrif. So dreigemente en geneel en alles, dis nie jou grootste wapen wat God jou gegee het nie. Maar dis 'n sagmoedige en 'n stille gees. Blaai saam met 1 Petrus 3 vers 1 tot 4. Dis kosbaar. 1 Petrus 3 vers 1 tot 4. Hy sê net so moet julle vroue aan julle eie mans onderdanig wees, sodat as sommige aan die woord ongehoorsaam is, hulle ook deur die wandel van die vrou sonder woorde gewin kan word, as hulle julle reine, godvreesende wandel aanskou. Nie kosbaar, nie? Skrif sê, jy hoef nie eens 'n woord te sê nie. Net jou lewe wat jy leef tot eer van Christus, as jou man dit sien, dit het die vermoë om jou man te verander. Want onthou, jy's aan God onderdanig, jy vertrou hom, en daarom is jy onderdanig aan jou man, en jy leef ten spyte van die feit dat hy leef soos hy leef jy tot eer van die Here, en net deur jou te sien, kan die Heilige Gees kom in jou man se hart verander. Want weer eens, hy kan doen wat jy nie kan doen nie. Is jou man se hart verander. En terwyl die kultuur so dikwels op die vrou se rol fokus, en is hard. Vrouens sê, dis hard, dis nie maklik nie, want ons leef onder hierdie vloek, dis nie maklik nie. Beklemtoon Paulus dat die man 'n veel gewigtiger en meer skrikwekkende opdrag het. Ek meen, dames, julle speel die rol van die een wat verlos is, die kerk. Ons speel die rol van die een wat gesterf het, Christus Jesus. Dis rof. Mans word geroep om hulle vrouens lief te hê soos Christus die kerk lief gehad en homself vir haar oorgegee. Mans, ons is veronderstel om te sterf vir ons vrouens. Lang gedink? Ja, maar nee, ek sien nêrens 'n maar daar. Wees lief vir jou vrou. Ja, maar wees lief vir jou vrou. Ek het vir jou gesterf toe jy nog 'n sondaar was. Jy het dit nie verdien nie. Rof, né? Dit beteken dat 'n man se hoofskap gekenmerk word deur opoffering, beskerming, voorsiening. Gaan lees alles wat daar staan.
Dis nie 'n diktatorskap nie. 'n man se leierskap moet sy vrou opbou, haar heilig maak en haar beskerm, eerder as om haar te domineer en te onderdruk. Wat God eintlik vir ons mans as mans sê is, luister, daai is my dogter, bring haar huis toe. Dis nie kosbaar nie. Was haar met die woord. Dis rof. Bring haar huis toe, is myne. Dit herdefinieer weer eens die Grieks-Romeinse idee van 'n huwelik. Waar die manlike posisie iets is van absolute mag en beheer oor sy vrou, na 'n mandaat van absolute, totaal en alle opoffering. Maar daar is 'n wederwysige onvolmaaktheid in hierdie ding. Die onderdanigheid en die liefde. Mans het nie perfek lief nie, en vrouens het nie perfek respek nie. Dit is normaal. En weer eens, het bevestig net weer eens, ons het almal 'n redder nodig. Dis die punt. En weer eens, ek sê weer, daar waar die skrif is nie hier in nie, dink net nou daaraan. Daar waar Adam en Eva is perfek in die tuin, alles is mooi, en dan sê hy, en dan eindig die skrif en dan sê hy, en hulle was naak en onbeskaamd. Hulle was fisies naak en onbeskaamd. Maar wat beteken dit vir my en jou vandag? Naak en onbeskaamd in vandag se lewe in 'n huwelik beteken, ek ken die slegste van jou. En nog steeds gaan ek nêrens heen nie. Ek ken die diepste, donkerste geheime in jou lewe. En nog steeds beskerm ek jou. Jy kan my vertrou, ek is daar, ek gaan nêrens heen nie. So omdat die huwelik 'n fisiese manifestasie is van die evangelie van Christus Jesus, sal die verdraaiing van hierdie twee rolle 'n verkeerde indruk oor Christus en sy kerk aan die wêreld uitdra. Wanneer 'n man versuim om lief te hê, ek sê nie as jy nie perfek lief het, ek sê as jy versuim om te probeer lief hê, of 'n vrou versuim om te respekteer, vertel ons 'n leuen van die evangelie. Dis die groot ding. Want dis nie hoe Christus is, en dis nie hoe die kerk is nie. Omdat die huwelik twee sondaars is, wat in 'n gebroke wêreld by mekaar gekom het, vereis dit die uitleef van 'n daaglikse meedoenlose vrae van vergifnis en belydenis en 'n radikale vertroue op God se genade, want jy kan dit nie alleen doen. Ons het nie daai vermoë nie. Geesgevulde vroue word geroep om hulle mans te respekteer en aan te moedig. Voortdurende kritiek en aftakeling vernietig 'n man se vermoë om te lei. Ek sê weer, ek is 'n dikvellige ou. Baie dikvellig. Jy kan vir my sê net wat jy wil. Sit jy aan my vasie. Dis so. Maar Angelique kan met 'n woord my breek. Sy het daai vermoë. As Angelique dink ek is sleg, dan voel ek sleg. As jy dink ek is sleg, dan kom oor jouself. Maar as Angelique dit van my dink. Vrouens, julle het die vermoë om jou man op te bou. Jy het die vermoë om jou man af te breek. Jy het daai vermoë. Kom ons wees experts op ons mans se goeie punte. Ons moet nie net experts wees op hulle foute nie. Dis dit, nee. Gaan soek daai iets wat hy reg doen. Want is daar, soek dit. Dis daar. Ek sê weer 'n perfekte man of 'n perfekte vrou is nie een wat perfek lewe nie. Dis die een wat gevorm word na die beeld van Christus Jesus. Here, ek volg U. Ek is nie perfek nie, maar ek stap saam met U. En 'n geesvervulde man lei in onvoorwaardelike Bybelse liefde. Hy lei in die woord. Hy veg vir die geestelike groei en die disippelskap van sy vrou en sy kinders. Met ander woorde, dis die man se verantwoordelikheid. Die skrif sê die man is soos Christus en hy was aan met die woord. So wie is verantwoordelik vir die geestelike atmosfeer in 'n huis? Dis die man. As jy 'n man is in Christus Jesus, dan is jy veronderstel om vir die kinders moet al weet, as jy aangetrek is op 'n Sondagoggend, gaan ons kerk toe. Wat? Ek sê voorbeeld, ons gaan kerk toe. Julle volg my. Julle stap saam met my. Ons gaan. Die man is verantwoordelik vir die geestelike atmosfeer in 'n huis. Jy lei deur daad, deur voorbeeldige integriteit in jou lewe te hê. Mense moet dit kan sien, jou gesin moet dit kan sien. Jy voorsien vir jou vrou, fisies, emosioneel en geestelik. Dis ons verantwoordelikheid.
En dan lê jy in beskerming, deur haar te koester en haar te beskerm, soos jou eie liggaam, sê die skrif. En weer as ek wil dit vir vrouens sê, God se beginsels kan nie beweeg. Hierdie beginsels in die woord kan nie beweeg nie. So as God sê, die man is die hoof van die vrou en God is, Christus is die hoof van alles, right? Dit kan nie beweeg nie. So as die man die hoof is oor die vrou, uit die Bybelse beginsel uit, beteken dit, is daar beskerming vir jou? Was daar beskerming vir Eva? Ja, God het gesê, Adam is jou skuld. Sy het geëet, maar is jou skuld. Jy was op jou plek nie. So vrouens, ek wil sê weer eens, ek wil dit weer, as jy onder daai beskerming uitbeweeg, jou man disrespekteer, as jy daai goeders doen, buite God se, jy beweeg onder jou beskerming uit. Daar's 'n beskerming. Die man dra die pak, die man dra daai verantwoordelikheid. Ek is daar vir jou, daar's 'n beskerming, want ons bid vir mekaar, ons dra vir mekaar. Moenie dit vergeet nie. Die huwelik is 'n argitektoniese bloudruk. Jy al gesien as hulle 'n nuwe plek bou, dan sien jy word die plek, bome word uitgehaal, rotse en goed word geskuif, hulle maak die grond gelyk, want hulle gaan nou hierdie massiewe gebou bou, en jy weet, wonder wat gaan aan. En dan sien jy in die buitekant, daar's heininge gewoonlik omgesit, sulke tydelike heininge, dat die mense nie daar kan in en uit nie. En die voertuie gaan in en uit, en dan wonder jy, maar wat bou hulle hierso? En dan sien hulle gewoonlik ons daar so aan die buitekant so dinge is opgesit met 'n advertensiebord, dat jy kan sien, dit is wat kom. Wat gewoonlik is, dan staan die naam daar aan die bokant, en dit is wat kom, dan wys of die huis gaan lyk met bome en gras. Daar's nog niks van dit nie, maar jy sien nie die prentjie, dit is wat hier gaan kom. Dit is die goddelike huwelik vir die wêreld daar buitekant, as hulle ons sien. Paulus openbaar dat die menslike huwelike eintlik hierdie bloudruk is. God het nie die huwelik uitgevind en daarna gewonder hoe gaan hy Jesus verduidelik. Hy het die huwelik van die begin af uitgevind om 'n visuele hulpmiddel te wees, 'n lewende profesie en 'n fisiese advertensiebord vir die evangelie van Christus Jesus, vir sy ewige liefde vir sy kerk. Dis wat ons is. Die wêreld moet daarna kyk en self so 'n huwelik begeer. Nie dit wat die Hollywood en die filmsterre vir ons wys nie. Indien jou lewensmaat voor jou sou afsterf, moet ons soos C.S. Lewis kan sê, ons het fees gevier op die liefde. Nou, C.S. Lewis praat van sy vrou het voor hom afgesterf, en hier's wat hy van haar te sê gehad het. Ons het fees gevier op die liefde, elke wyse daarvan, plegtig en vrolik, romanties en realisties, soms so dramaties soos 'n donderstorm, ken ons nie dit nie. Soms so gemaklik en onbeklemtoon soos om jou sagte pantoffels aan te trek. Sy was my student en my onderwyser, my ondergeskikte en my koningin, my betroubare kameraad, my vriend, my skeepsmaat, my medesoldaat, my minnares. Maar terselfdertyd alles wat enige mansvriend ooit vir my was. Is dit nie beautiful? Mag ons as kinders van die Here sulke huwelike hê. Mag ons dit begeer vir ons kinders, dat hulle daardie huwelike mag begeer. Mag ek so huwelik hê, dat my kinders dit begeer. Die wêreld kan nie die volheid daarvan beleef nie, hulle kan nie. En ek wil dit vir jou sê, as jy vandag hier sit en ek is nog nie getroud nie, en jy wil dalk getroud wees, moenie sleg voel nie. Ek sê weer, dit is net, nou, ek is nie getroud nie, so ek het nie, jy het dit voluit in jou verhouding met Christus Jesus. Jy is die bruid en hy is die bruidegom. So eenvoudig soos dit. Die wêreld kan dit nie hê. Ons het dit.